Jaco Kalari. Jy is by die fees. Vertel ons, wat kan mense na uitsien by hierdie fees? Ja, nee, baie lekker. Ek nou hier gesit op Facebook nog twee slapies, dan sit sulke tyd. Nou uit die Kaap uit geland, baie opgewonde. Ek het natuurlik 'n tent hierso, Jaco Kalari tent. Is net daar langs die hoof verhoog. So daar gaan ons net lekker kuier en jolig wees en lekker gesellig. En dan uit die aard van die saak is hierdie is nou vir my senuweebedryf, hierdie groot merry-go-round. En dan die ribbraai is ek Saterdag betrokke by. Hier's mos die rugby, en dan die klomp stalletjies wat hier is, lekker kunstenaars. Myself en Roy is bied 6 uur Donderdag aand, elke vuur vertel 'n storie aan saam met my pa en my oom, sommer net lekker staaltjies uit ons kontry, en dan weer Saterdagmiddag 4 uur Daar sê. gaan ons dit doen, en dan is mos nou die groot voetbal is die aand, die Bokke teen die Franse. En dan sit net 'n lekker saam kuier. Wat sal jou boodskap vir die mense wees? Nee, kom, ons moet saam staan, ons moet ons gemeenskap ondersteun. Dani doen bitter baie, hy en Terry sit baie baie tyd hier in. Ek dink nie ons een besef hoeveel dit is nie. Ek met 'n ou klein tentjie reël. Hierdie manne reël 'n makro event, as ek dit nou in Engels kan sê. O ja, nou maar die manne vang nog vis ook. Die papgooiers is ook hierso. So ja, so nee, kom ondersteun, kom stap saam, kom draf saam, kom lag saam. Daar's genoeg rede om nie te lag nie, maar kom lag. Dis nou een dag wat ons gaan lag en happy wees.